Hierdie afgelope paar weke het ons op 'n opwindende reis gegaan deur te kyk na al die verskillende dele van die geestelike wapenrusting van God. Van die waarheid as 'n gordel tot die swaard van die gees. Vandag staan ons aan die einde van hierdie reeks en ek dink dit herinner ons aan 'n belangrike waarheid van hierdie wapenrusting. Hierdie wapenrusting word die volle wapenrusting van God genoem. Dit bedoel, dis nie vir my en jou om te besluit wat ons vandag gaan dra en wat los ons by die huis nie. Dit is daar om gedra en gebruik te word as 'n eenheid, sodat ons sterk kan staan en aan die einde van die dag nog steeds staande kan bly. Nou hierdie gedeelte sluit af in Efesiërs 6 vanaf vers 18 tot 20. En dis nadat die instruksie gegee is om al hierdie verskeie elemente aan te trek, dan skryf Paulus: "Doen dit alles biddend en smeek by God by elke geleentheid deur die Gees. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Bid ook vir my," sê Paulus, maar in ons konteks kan dit ook wees: "Bid ook vir julle leraars, julle predikante, sodat wanneer hulle preek, God hulle die woorde sal gee dat hulle die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan verkondig. Bid dat hulle dit met vrymoedigheid kan verkondig." Nou, hierdie gedeelte, dink ek, sê vir ons dat die geestelike wapenrusting van God nie net 'n stuk passiewe uitrusting is nie. Dis 'n lewende uitrusting en ons moet dit aktief gebruik in gebed, smekinge en deur die lewende krag van die Heilige Gees. Ons moet waaksaam wees, nie net teen die bose nie, maar ook in ons gebede en ons interaksies met ander gelowiges. Hierdie gedeelte beklemtoon die belangrikheid van gebed vir ons leraars, vir ons predikante, ons pastore, ons priesters, selleiers of kategete, maak nie saak wat nie, the works. Bid vir enigiemand wat die geheimenis van die evangelie verkondig. En ons moet bid dat hulle dit met vrymoedigheid kan doen. Hierdie gebed is nie net vir hulle nie, maar dit is ook vir onsself, sodat ons die geestelike wapenrusting van God reg kan gebruik om die waarheid van die evangelie met selfversekering te kan gaan en verkondig. Hierdie hele reis deur die geestelike wapenrusting van God het ons ook geleer dat dit is die uitrusting wat ons nodig het om te kan bly staan, om die waarheid van God te kan verkondig, om die evangelie van vrede te kan bring as skoene, om ons geloof te kan handhaaf, om ons identiteit in Christus te kan beskerm en om ons die krag van die woord van God verantwoordelik te kan gebruik. So, my mede-soldaatjies in Christus, mag ons hierdie wapenrusting nie net in die kas laat stof opgaar nie. Mag ons dit elke dag dra en mag ons dit aktief gebruik om te staan en ook staande te bly in die geestelike stryd. Bid dat God ons sal toerus met die krag van sy Gees om hierdie uitrusting volledig te gebruik en om die waarheid en die liefde van Christus aan die wêreld te kan verkondig. Net soos wat 'n soldaat nie oorlog toe kan gaan sonder sy geweer nie, kan ons nie die dag ingaan sonder die volle wapenrusting van God nie. Mag ons elke dag toegerus wees om deur die stryd te kan staan en kom ons bid voortdurend vir elke gelowige in die stryd en elke gelowige wat ook die woord gaan verkondig. Tot 'n volgende keer.